as ek reg is, dan gaan jy vanmôre gaan ons uitvind dat jy 'n dogtertjie is. Maar as ek verkeerd is, is dit ook 'n goeie ding en as ek dan weet ons jy gaan seker iewers 'n sussie ook kry. Okay, so my raaiskoot sal wees soos wat Gareth sal sê of oom Gareth sal sê, van 'n noopie voor die ou wees. En die wat nie die verwysing ken nie, dit verwys na 'n dogtertjie. Kijk, ons gaan nou die geslag uitvind in 3, 2, 1. Wel, ons is verras, maar ons is verskriklik opgewonde om jou te ontmoet.